Hi baie welkom by ons weeklikse lesbespreking saam SSL. Ons kyk die kwartaal na die boek van die Psalms en ons is die week by les 2 Leer ons bid. Ons gehete teksvers vir die week vind ons in Lukas 11 vers 1 dit lees. En toe hy op 'n sekere plek besig was om te bid, sê een van sy disippels vir hom nadat hy opgehou het: Here, leer ons bid. Soos Johannes ook sy disippels geleer het. Ek lees weer Lukas 11 vers 1. En toe hy op 'n sekere plek besig was om te bid, sê een van sy disippels vir hom nadat hy opgehou het: "Here, leer ons bid, soos Johannes ook sy disippels geleer het." Kom ons bid. Wat 'n voorreg, Vader hom, nog 'n week se les saam te studeer. U seën ons in elke bespreking en ons loof en ons prys en ons dankie daarvoor. Baie dankie, Vader, vir u seën ook in vandag se les in Jesus se naam. Amen. Sondag 7 Januarie om die gebruik van Psalms in gebede te koester. In verlede week se les het ons gesien dat ons die Psalms meer nodig het in ons lewens as wat ons gedink het. Die Psalms herinner ons hoe goed en wonderbaar die Here vir ons is, soos ons lees in Psalms 105 vers 5. Dink aan sy wonders wat hy gedoen het, aan sy wondertekenings en die oordeele van sy mond. 'n goeie plan om die psalms deel van jou daaglikse lewe te maak is om te begin by Psalm 1 en so elke dag tyd af te sonder om 'n psalm te lees tot by Psalm 150. So sal die woord van God in ons woon en deel van ons word, soos ons lees in Kolossense 3:16. Laat die woord van Christus ryklik in julle woon in alle wysheid. Leer en vermaak mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing in julle hart met dankbaarheid tot eer van die Here. Nog 'n manier om die psalms deel van ons lewens te maak is om 'n psalm te lees wat met jou huidige stemming in gemeen is. Soos ons lees in Jakobus 5:13 wat sê: Is daar iemand onder julle wat ly, laat hom bid. Is iemand opgeruim, laat hom psalmsing. Daar is baie psalms wat by betrokke omstandighede inpas. Daar is treurpsalms, beide vir die enkeling en ook vir die groep as 'n geheel, dankpsalms, lofpsalms, moetedoeningspsalms, wysheidspsalms waarin God se wysheid en leiding afgebid word, historiese psalms. En daar is selfs psalms van ontstelltenis en woede. Dit vertel ons dat ons God kan nader met enige probleme dat God se oor nie doof is vir wat ons bedroef nie. Wanneer ek op Psalms lees, lees ek nie net deur die Psalms so 'n dagstuk nie. Nee. Ek lees 'n vers of twee en dan bepeins ek oor wat ek gelees het. Ek neem in gedagte die betrokke skrywer se omstandighede toe hy hierdie Psalm geskryf het. En ek kyk hoe dit op my lewe van toepassing is. Dalk bemoedig dit my of dalk help dit my om 'n misverstand oor die Here te op te los of dalk gee die woorde net uiting wat in my hart lê en dit sal ons baie kry in die psalms waar ons ervaar dat 'n psalms die gedagtes van my hart openbaar dit is ook belangrik om die bybel en natuurlik ook die psalms te lees in die lig van die verlossingsplan oorwinning oor sonde en god se liefde en genade teenoor my in Jesus Christus waarvan die hoogtepunt Jesus op die kruis is sterwend vir jou en my. In ander psalms gaan jy dalk nuwe gebedsversoeke aan God vind, dalk vir jou plaaslike gemeente of dalk iemand wat deur die omstandighede gaan wat so 'n psalm dalk beskryf. Wat dit ook al is, wat die psalms aan ons gaan openbaar, gaan dit beslis 'n hoë verrykende geestelike ervaring teweegbring. Kom ons kyk gou weer Kolossense 3 vers 16. Dit lees: Laat die woord van Christus ryklik in julle woon in alle wysheid. Leer en vermaak mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing in julle hart met dankbaarheid tot eer van die Here. Laat die woord van Christus ryklik in julle woon in alle wysheid. Wat beteken dit? Waarom is die lees van die Bybel die eerste en onontbeerlikste stap? vir die belewenis waarvan Kolossense hier praat. 'n Mens kan die Bybel lees net om kritiek of rede vir sonde te, te vind. Maar ons lees die woord van God soos soekend na 'n skat wat dit behou: Jesus ons verlosser. Dan sal die skrifte ons wys maak en moet ons mekaar bedien en versterk met daardie wysheid wat ons uit die woord van God put. Psalm 119:98 tot vers 100 U gebooie maak my wyser as my vyande want hulle is myne vir ewig. Ek is verstandiger as al my leermeesters want u getuienisse is my bepeinsing. Ek het meer verstand as die ou mense want ek bewaar u beveel. Kom ons bid. Dankie Vader vir u woord wat tot diep in ons harte spreek. U woord wat tot diep in ons menswees kom woon en ons herskep. Here, ek is verwonderd dat u so diep in 'n selfsugtige, vuil en onrein hart sal kom woon. Skoonmaak met soveel geduld en liefde. Ek het u lief, my God. Dankie Vader in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam so ingeskakel het vir van vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese seën.